En jy het eers die persoon kansen gegeven om te verdedigen. Maar dan was er nog tijd, maar ik had reeds daarover gepraat. Oh, Ja, toen voel ik wel net, had je nog tijd om te praten. Ik wil gezegd, ik ook krijgen en dan gaan we komen. Vrouwen zijn man in elk geval die een credo. Meer dan 100. Buitjes was een vader. Hulle almal kom so stuk. Dus hoe ik zei, fijn man, dat hij gegaan het. Want ik kan niet elke keer diezelfde mensen doen. Ik kan niet. Zie je wat, al was jeugd niet boos. Ik zou nooit in die dag doen. Je komt blijven mooi voor Als we je te mooi laat ik gewoon Ik is een weekend special, ik ben elke nacht. Ik ben nog niet. Ik heb voor jaren gezegd, maar dat was een grapje. Hi guys, welkom terug bij de James Room. Bij episode 3. Vandaag heeft hij een speciale gast gebracht. En hij gaat hemzelf, of zij aan hemzelf, of haarzelf voorstellen. Guys, gaan we overgeven voor de gast. Goedenavond guys, dit is Tanny Pipes weer op die beer. Guys, die wat me niet kennen, ik is een meisje. Wat die mannen afvat me guys. Dit is nice om hier bij de James te wees. Guys, dat is lekker om hier te wees. Ik is Tanny Pipes. Guys, dit is lekker om hier te wees man. Het is net nice. Oh, je niet dit aan die beetje. Ja, ik ga niet dit persoon bezoeken. Kan ik Wat is dat nog niks te doen? We gaan niet. Dit is maar net het begin van alles. Wat is dat die vibe? Ja, dat is die vibe, ik mee man. Dit is nou die tijd wat gebeurde, wat nice. Om hier te wees. Nee. Ja. Ja, nou. Wat kan je maar zeggen? Het YouTube channel was heel leuk samen. Oh, live. Ja, dat die mannen komen vragen ook aan of wat, maar. Maar je kijkt baie diep in die gewoon joh. Tjoe, dan die Ja, maar net niet naakt. Tjoe, dan die beest. Oké, ga maar. Hoe moet ik bakken? Ga maar die. Ik ga maar net normaal. Maar die ook weer tegen dan die beest. Nee, ik zei het zo. Maar dat leest zo je voelt geraakt, hij weet. Nee, ik voel je geraakt. Maar ons moeten niet gekomen. Oh, sorry. Ons trainen. Sorry, maar sorry. Ja, maar. Oké, Danny Babes. Ik wil maar net zeggen. Van de James af. Dan zei ons willen iemand bij je welkom voelen bij ons. En als we ons zien je ook klaar gemakkelijk gemaakt. Zo Ja, kan je ja. zeggen, maak ook zelf gemakkelijk. Hè. Ik kan zien je is gemakkelijk, hij weet. Sorry. Dat die beest dan kort over de Reeds. Ik weet niet of ik comfortable gemaakt word. Het was comfortable. Okay, Sunny Vibes. So, with that being said, net Sunny Vibes is een way van. Toen ons voor jou like invite gestuurd het om te gaan zeggen, Sunny Vibes stel je niet belang like om deel te wees van onze episode training en all that. Nee. Wat was jou like your reaction of I om te gaan zeggen, die James heeft me geïnvite naar de podcast toe. Oké, JB. Ik was baie blij geweest, nee, van. Misschien kan dat het begin van mijn toekomst wezen. Mensen weten nooit waar die toekomst eindigt. Zoals dat is, maar ik heb de gelegenheid gevat met twee anderen. Zo, ik is even aan. Ik kon niet meer zijn, nie. Al wou je gedisappointed maken. Zo van nou kan je altijd op de start maken. Ja, Ons zal altijd aan de wees. Ja, ons zal altijd staan maken, heel live. Even ook met de vraag, kan ik vragen waar je geïnspireerd of vanaf kom je naam? Tanny Babes. Tanny Pipes. Oké, ik heb die een dag nog gezet, nee? En net gedacht, man, die oude kant gaat niet weer van die werkie. Waar was die naam? Jermaine Adams. Oh, je rechte naam. Ja, en ik heb nog gedacht, oké, mijn mond is op en ik is liever dingen. Oh ja? Ja, ik is bij liever dingen. En toen heb ik nog gedacht van, oké, Tanny Pipes, kom eens gaan, kom eens proberen man. Oh nee. En is het vandaag. kijk waar is het nou, nee. Ah, je weet. Dat is ook maar zo zeggen, maar mensen weten waar de toekomst voor je dag. Je already have a Peter. Verstaan Je hebt je? zo'n groot audience zien. Ja, nee. Ja, en ons is van ook bezig om te bouwen zien. En ik zal like dat En ons- mijn mensen voor jullie ook volgen. Ja. Ik zal het baie waarderen. Want
Ons allemaal helpen elkaar. Verstaan je, JB? Beet. Nee, samen chance live. Ja, de chance van was great om hier te wees. Het is baie great om hier te wees. Maar die reden hoekom ons je eindelijk geïnvited Oké. is, ons het een paar vragen gehad voor jou man. Sinds Ach, ik kan maar vragen. ik was nog niet daar man, met die ver wij toen zien oké. Dan ik bij je zit bijna naar Prime man. Yes, kat. Ik moest zien naast een koolstraat en je greep die mensen ook. Kijk, je met vriend van Hoe- zingen. En niet die heeft persoon een kans gegeven om te verdedigen. Maar dan was hij nog tijd, hè. Maar het al reeds daarover gepraat. Oh, Zo maar toen- weet- Ja, toen voel ik me nog net, had hij nog tijd om te praten. Ik wil gezegd, ik ook krijgen en dan ga ik hem slaan. Verstaan je? Maar, mijn punt is, nee, ik is met die meisjes, kijk, ons is mijn collega's. Ja, ons is een eigen verstaan je? Ja, Ons nee. was mijn collega's. Ik voel, je kan niet nog dat doen aan de schoolkant. Mm. Jy Wow. verstaan jy, Dit is waaroor het dit gaan, is hè? waaroor het gaan, want ek voel dit is baie verkeerd. Ek is maar so sê en ons het al reeds 'n ding teen mekaar gehad. So kom ons sodat man klaar, verstaan jy dit? Ja, toch. Dus moest alles Dit alles moet nog klaar so. Ook in mijn wat was ik dan geweest dat jullie gemaakt in elkaar. Ja, Teen mekaar. Geen se Okay, ek was Waar alles begin. waar alles begin het. Ja. Ek was mos voor die meisie op die skool gewees, né? En toe die meisie nou, ek het die vorige jare was nog 'n model op skool. Dus die meisie was nog nie daar nie. Ja. Toen ik was in de next jaar weer terugkom toe die meisje moes nou haar en ek model en die meisje begin met te beef. En ek het mos nog nie geworry oor dit die guys, want dit was nou die minste van my probleme. Ek kan nie met dit. Ik zie. Ek kan nie. Dit was nie my groot probleme. Toe moes maar nou ek het die meisje in die straat gekry. 2 weke na die tyd, na die model goed. Toe Nou, het is ook op de ja, na sy my gebewe het en so sleg van my gepraat. Het is slecht van je gebruik. Ja, kat. Maar Sy is nou net so van ek hoef my net so die beter vir jou sê ja kan. Want dit wat ek doen, jy kan ook langs my kom staan en dan gaan ek ook van jou beter. jullie in Ja, elkaar. Ek kan nie. Moenie vir my sê ek is beter, dan kom staan jy langs aan my, dan gaan ek vir jou leer om ook beter te kan. Ja. My Als we 2 weken na die tijd ja, dit was nou na die model. Ja. But mind you, kry toe die meisie weer, die meisie het weer sleg van my gepraat en was die tweede waarskuwing, né? Oh. Die derde toe kan ek nou nie weer vat nie. Toen ben je weer niks Ja, nee. Ons het nog altyd klomp op aan gegee. Dat was weer maandag was so besonder geweest hulle. Ek het hom gaan soek en ek kry net die kind. 54 en ek stap toe my kragplek toe, want ek dry toe nog in. Alleen. Nee, ons is 3 wat saam gegaan. Wow. En ons stap toe nie hier aan by die ander sê. Maar ons gaan toe man. Ek sê vir you, guys, ek het net gepraat van die kinders hier op die verbod. Ek sê kom. Jy sê Kom zijn, ja, kom hier. Jy van skoolkinders, né? Ja. Ek is met jou vyf, laat vir my. Ons mos maar dink te mekaar gee, so kom ons maar man kom. Nou, Verstaan jy? ja, hoe Ook maar nou sê ek vir die mense hoekom jy en die meisie. Vir haar kom het in dat die meisie nou die skoolkinders gaan beklei. Ja, hoe kom ik bij Soos ek gehoor het in die video nee, word daar geshow dat die meisie die hoe moet ek nou sê, die mannetjie nee. Whatsoever. Nee, dat- Whatsoever. nee, Die girl. Kom sê maar my kollega. Jou collega nee. Oké, Kom ja, kom. Ja, jou collega. Ja, oké. Jou collega. In die video het ons gehoor dat jou collega shout like video gevat. Dis hoekom ek het assume dat hy beklei oor saam met die meisies omdat hulle 'n video gevat het toe jy toe beklei dit. Sien jy, dis hoe ek dit sien. As dit nou die meisies wat nou Geklaap was, ja. Ja. Dit was nie die storie nie, né? Ek weet nie hulle reg geluister in die video nie. Apparently toe hy nou in die klas kom en toe het hulle nou vir hom gelag en hy het gevra hoekom lag hulle vir hom? Ek is niks met die lagter te doen nie, né? Jy het my gebied en ek voel jy kan nie skoolkinders laat nie. So ek gaan nou net weer. Ja, maar aantreden. Want hulle het dan nou niks gedoen nie. Wie Net ek- gelag. Ja. En ek nie dat Jouw collega's was rof. die collega's los. En ek Zoals ik nu lach, en dan roep ik bij jouw collega, gaat hij meer gewoon klaar bij je. Nou, dit toch weer brillen en je gaat ons spelen. Dat die collega nog so mooi man. Hy sal net stap en sê, hy sal sê dat jy wel. Ik speel niet bij Spanje. Okay, ja, sorry. Het is ja. Sorry, my fout. Oh, weet je. Maar anyways, dat is nie oor die saak gaan. Ja, dat Maar is die wel beef gewoon gaan een toe beetje nog aan en die beef gaan aan dat ons ons nog amptelik maandag mekaar geslaan het. En
Toen het me, ik heb dit geweet. Oké, ik was het eerste een met die video gepost. Verstaan je? En toen ik nou bij de huis, ik kom woensdag. Als ik was woensdag, hè? Toen die video nog uitkomt. En vele guys, ik heb nooit zoiets verwacht. Nee? Ik heb niet geweten, want ik heb die phone op die tijd gehad. Maar toen komen die mensen op de huis uit die dorp en hulle bel nou, ja, je dochter is nog net zo famous en wat. En ik is like, wat? Hier op en ik is ik is van een spitswinkel. Hier is een videocall, hier moet ik, guys, like, ik heb zoals een celebrity gevonden. Attention. Verstaan je? Daar je moet het dan niet bij. Maar het moest je alsof je niet al die attention krijgt. Ja, ik doe. Zie niet. Maar daar was dit is iets wat ik nog nooit in mijn hele leven gehoord van heb. Zo hij was, zo kan je eigenlijk zeggen, hij was aan de ligging bij jou, Ja. ondergeplaatst was. Dit was mijn eerste keer wat zoiets in mijn leven. Oké, en nog een laatste vraag. Nee, niet de laatste vraag, nog een vraag wat ik heb vinden. Het is like, Baba, zie je, niet baie mensen kan doen wat je doet, nee. Ja. En dan waar je van, is vol van jezelf, is baie vol van jezelf. Zie je. En is je bang om jezelf uit te zetten voor die mensen. Zie je, om te kunnen zeggen wie is dan die Jane, zie je. ja. Zie je, ja, zie je. Zo wat vat hij van jou af om zo te wees en zo vol te wees van jezelf. Wij confidence. Wat inspireer je om Wat zo te inspireer je om zo te wees? Oké guys, nee. Ja, wat inspireer je Om zo. Hij is de vraag. Ja, wat inspireer je om zo te wees? Kan die babes te wees. Hoe om het dan niet bij te wees? Dat is nog veel van, ik heb het gevoel ik wil zo wees. Guys, verstaan je? Kiezen. Ja, keuze gemaakt. En de keuze wat ik gemaakt heb, is de keuze wat ik mag leren. Zo je leven mee ook Ik zal leven met mijn keuze, ja, ja. Nee, fuck no. Oké, dan heb ik nog een vraag. Ja, ik heb vragen met die babes. Ja, wat die lang kan over. Zie niet. Zoals ons allemaal weten, nee, in die generation waar ons nou in leven, nee, is daar een way van. The way Jay nou is, nee, als hij, ik probeer bij je praten voor Ja, hem, nee. nee, maar the way Jay nou is, nee, is daar mensen geneigd om jullie te judge. Zie niet. Mensen zijn geneigd om jullie te judge en like slechte goed in hun kant Een te beer zeggen. komt toch away. Ja, zie niet. Nou, ik wil ook weten, zie niet, hoe hanteer jij? Zie niet. Ja, Oké. ook nee, oh, bij Ja. Deze is ik het bij je gehanteerd, want ik kan het niet vatten. Maar nou als ik is als aan, ik heb klaar besluit wie wil ik wees en ik ga zo, ja. Ik kan niet nog iets, dat is die mensen van mijn problemen horen mensen te horen. Jou op je kan niet maar voor mij. Maar die monster is voor mensen. Ja, dat ik kan niet. Wat jij nu zegt is fijn. Dit laat mij goed voelen, dat maakt mij mooi en het maakt mij nog een beter mens. Ja, en stil. Jou op je niet genesteld in mijn leven. Moet niet van mij praten, jij zelf is beter. Begin bij jezelf. Het klinkt dan niet bij, vertel mij hoe je ziet. Ja. Niemand verpakt kost. Wat stukje wat? Hij krijgt een stukje van niet. Wat is het? Hij pakt kost. Als jij iedereen verkeerd verstaan. Omdat ik kan mij zeggen wat mannen van, dit is ook voor. En nou leek je nog zo mooi. En nou leek je nog zo mooi. Ja, natuurlijk. En dat is eigenlijk niet hoor. Hij is kamer. Wat is er De livescam, want je dat weet me zo. Die man is maar hartstikke persoon, guys, Zo, alsjeblieft. Danny Babs, wat jij wil nog eindelijk voor ons zeggen. Jij van al die hoort mannen aan hun krero. Nee, ik heb hoeveel krijg ik? Oké, maar ik. En je net toch op En kijk al. want, niet dat hè, van ons het moet long distance relationship, zodra je geland delen dat. Dan van die af. Ja, nee. Nee, papa, je is Nee, big. spelen. Kijk, ik zoek net een long distance relationship, guys. Want En nou hij van Jay zei nog. Die meisje heeft een man in krijgen. Een man komt met die kaap uit misschien. Zie niet. Naar haar toe. Hier is Jay. Dan? Nou, Nee, oké, één vraag ging jij weer. Misschien jij wil nog meisjes als jullie of een meisje zijn man afvatten. Ga je like dat dagelijks doen of in de avond? En die aan, kan niet.
So die ding is waar wat hulle sê after 9. As hy die tyd wanneer Ja. en jou kollegas Want begin het ry. jy al ooit enige gay mens gesien wat saam met 'n boyfriend kruk saam loop? Ja. Junior, Die ja. dag. Waar kan die vibes? Nou, so jy verstaan hy wyse pas en word Ek het ook ingebring en wat. Ja. Want ek bedoel van jy gaan of course iets van my sê my man is lelik dit en dit en dit. Soos of ek gaan maar nie So wat Jy sê kan van hy my vir my wil sê jy kan van my praat, maar jy kan gaan hot boys maar nou sê ek hy gaan of sê gaan of course wat sê jou man Ja, is lelik. ja, so hulle sal enige iemand sal enige iets sê. Okay. Al is jy mooi, al is jy lelik, jy gaan nog steeds sleg praat. Dit is my punt. Want ek bedoel, okay, gaan jy maar laat ons toe maar hoe kan ek sê ons eie privacy vir onsself hou. Ek kan nie nog laat mense van my met jou sien nie. Aangesien ek nog 'n weekend special boek het. You babes. The weakest special ways. Ja. Ik heb Ek het ook guys, die rede hoekom ek 'n weekend special is, kom ons begin nou. Ek is te jonk om seer te kry. Ek kan nie. Dit is beter om 'n ander vrou se man te vat as om my eie te. Oh, jy vat. Ja, hoe kan ek nie? Okay, kyk jy hoef nie name te noem nie. Hoeveel vrouens se manne jy al gevat in kredit? Meer as 100. Babes, dit was 'n Toe ek begin met nou uitgaan met guys van toe begin ek weekend special raak want toe ek besluit dat ek is te jonk om sê ek kan nie nou deur die meeste gaan nie. Toe moet ek maar besluit laat ek 'n weekend special wees, laat ek 'n ander vrou se hart seer maak want hulle is dan geneig om ander vrouens se hart te seer Seker te maar. maak. En nee, kyk die game van die kan. Hy is net hier. Ek staan hier live. Verstaan jy? Ek is mos 'n slim Kom, een. ek kyk maar net en dan as ek nou sien okay, as jou man nog op in die plek en skat en jy as ook daar nog steeds gaan jy cheat van hy man is ook daar. So wees ek gaan op vat terwyl jy by hy persoon. Oh, terwyl hy cheat. Yes. Dan Dan cheat ek op jou boyfriend. Op jou. Even So die jongens is baie. 100. Alles genoeg. 100. Onderwysers, polisie, bewakers. Gooi En net 'n nou, shade dan. nee, dankie. Gooi net 'n klein. Hoekom nie Ek dan het die die jongens? want ek het die Policeman. moedersap tekel gehad in my hele lewe. Want anders ek kan nie met dit opgeskep sit nie. Want dan vergeet jy dalk wat om te drink en ek moet fok nou. Soms vergeet jy wat om te drink. Ek sê vir jou dinner, ek het verskillende pille gedrink nou. Sy want dit my rug, ek het sommer omtrent kwaligheid aan een. Want ek weet Oh, jy moet terugkom. Ek moet Something like Kyk 'n bietjie wat gaan aan. Bietjie wat gaan aan dogter. Ons mag geïnspekteer word op verkoue. verstaan jy? Nou, Ek het met die hele apteek gesit, ek weet nie waarna weet die kwaal kom, maar toe trek ek die strip, ek kan nie meer. Ek kan nie. As hulle gehad op. nee, nie gaan Nooit. Guys, ek sal nooit of iemand vat wat nooit teen sy rand van veel weet nie. Ja. Oh, jy is nie Ja. hy nie. Hier is die ander ding. So, hy moet geld hê. Nee, hy hoef terwyl jy vir my, hoe kan ek sê, okay, ons is nou op weekend special. Kyk, ek is op weekend special. Maar wat Okay, ons het die ding gedoen, hè. Maar vir as ek op jou knoppie druk, weet jy my altyd help. Want ek wil jou uitgehelp in die mond. Verstaan jy? So as ek op jou knoppie druk, jy moet vir my gee wat ek sê. Kan nie. So jy moet so. Hoeveel wil Ja. jy sien? En sê nou ek kan jou nie help nie. Wat gaan jy doen? Ga jy my nou terugkry by ander weekend special of? Nee, ek Of gaan loop nie. het op advance. Nee, like, Of sê jy my net As jy nie my wil help, is fyn. Maar jy gaan my weer nodig. Ons hulle kom terug. Dit Hulle kom kom terug. terug. Hulle Hulle kom kom terug. terug. Hulle almal kom so stuk. Dis hoekom ek sê, van jou man dat jy gegaan het. Want ek kan nie elke keer dieselfde mense doen. Ek kan nie met dit. Ek soek 'n bietjie iets doen. Ek kan van jou man dat jy gegaan het. Want ek jou al reeds 3 keer gewaarsku, dan gaan jou man vat en gaan dit doen. Dan gaan 'n ander werk toe kom gekry het en hom klaar gekry. Vat hom terug. Verstaan jy? Ek wil hom nie weet. En weet hulle wat? Jy moet dan hier toe. Die ander ding is net en nie sien nie weet wat die ding is. Die meisies glo, maar hier man gaan nie gevat word nie. Nee, laat hulle maar glo. Maar wat in die donker te gebeur sou by my, nooit aan die dag gaan kom. After 9. Ja, nee.
Ik zal nooit, weet je wat, Ava jeuk mijn boyfriend, ik zou nooit in die dag gewinnen. Yo, hoe kom je van mij? Als we je te mooi Laat ik lijkt, nou man. een paar Je lijkt niet Je lijkt dat Ik denk al die mensen zijn woest op jou, van jullie gaan nou mooier dan het ik is. Ja. Was ie waar. Dat As maar net, ek het my gesouk vandag, sien jy. Oké. Like, dit vir 2 ure aan die pad gelê. Extra focus. Ja, sien jy, weet. Ek dink dis hoekom jy Je hebt er weer, jij heeft het al. Ja, Maar jullie great man. Ja, man, nou, dat is... No, I don't know. Yeah. Ik weet ook om zij moet niet nader zetten. Dat vind ik die nog niet toekomst. Je weet wat die toekomst is. Nee, bro, wat de vrienden is jullie? Dat is een jij te wees, hè? Dat kan jij verhalen. Dat kan jij verhalen. Dit is hij. Misschien JB. Maar ik weet niet wat is die man zo nou, is die man Pieval voor Ja, je van, guys. Ik weet niet wat gaat hij aan. Kijk het eens. Dat crash je bij mij, man. Als ik grappen net. Kan niet. Ja, I see guys. Nee, dat ken je. Maar ons ek het 'n vraag man, ek verstaan nie die after 9 so lekker nie. After 9 is dit nou. Dat is lunch. After 9 is dit nou guys wat straight act in public wat die goeie doen. Ja. Wanneer die mense nie Ah, wat- sien nie. wat- Laatst mensen weer, nog laatst verstaan, weer, ja. we zijn onze ander after 9. En om die tijd gaan kijken naar ons. Letterlijk kijk je. Ik kijk naar Jerry, ik weet, ik ken, of laat ik zeggen, ik ken hij man, Sinji. Hij man, hij komt op man, maar ik kijk aan om. Nu denk ik, Sas. die man, dan die bij zijn collega, like, als een van hen, nou, hulle loop, nou, kom kijk collega om en hij deed, ik kijk de tijd alweer, ons zit op een van mijn vrienden zijn stoppen zien jij weet. Nou, wat lijkt, ik zeg, oh, ons kijk, nee, die man. Zij gaan voorbij of hij gaat voorbij. Letterlijk, bra. Kijk je, alles misschien zoals... Het was obvious, man. Het was nog net om het after 9 te zien. Nou voel hij man confident genoeg om te kunnen zeggen. Ja. Hij wil meter misschien net zo... 3 Ja, meter. net zo 3 Net zo 3 meter. Ah, wij ons... Dan kan je focussen. Enige kan zien moest, like... Nee, man. Nou zit... Nou kijk je, hij heeft niet verwacht. Hij gaat iemand op je stoep zetten, because het regent die buiten. Zie je nou komen, like... Vat zijn kans. Is recht. Die Cherry of dan die bij zijn collega draai in, verstaan je? Nou, hij komt, hij wil, hoe is het 3 meter? Maar nou kijk je man rond die voor ik zeg, die wat kijk je bij kijk je draf rerig en ik denk ook, joh, zo kan die bij zijn collega zullen ween, hij wil Loki, bro. Loki, laat hij ons af. Jullie moeten. Nou, like zoals, als dat net zeker hebt dat je bij jullie wint, of win jullie elke week? Elke weekend, ja. Question. Ik is een weekend special, ik win elke naam. Ik heb nog nooit verloren. En jij verdoet zo, dus kijk, je verandert je leven. Oh, ik weet het, maar kijk je, maar hij was lang, maar ik vergeet. En dat is echt, dat is voor wat nooit verloren. Ik stel je slaap als je niet bij mij slaapt of ik bij jou slaap. Veel alleen na, ik niet, dat is wat ik zeg, elke weekend. Dat hoe komt, ik heb een double date vandaag. Nog een double date ook? Ja, waarom Klokken. Klokjes. En die zei dat het niet ook heel lang zijn. Nou was die manne se vrouens nou. Ja. As hulle so overnight, as hulle so overnight. Die Die naam. double date. Die Die double date van vrouwen. Ja, ja. alles slaapt dan. Oh. Alles Jo. slaapt. Als van hulle vertrouwen moest hulle mannen in die straat. Jo. Die terwijl kan niet bij vlug op pad. Zo mijn basically zei. Uitgevat en wat. Nee. Daar mag nog eens zo zijn, nee, toen dat hier reden. En ik wou nog eens aan die naam. Zing je nou? Zing je Hoe kom je? Nou, als dat like just, Nee, toen weer reden, doe je zo wat. Nog after 9. Is nog geen after 9 is toen, nee. Nog geen lunchje. ja, is nog uit, ik kan het dus. Ik ben zo Ja, zo gezegd dat. Pre-koeken na baba. Zo nou, die moest nog eens genoemd dat die een double date het vandaan, hè. Nou, als dat like just contact tussen jullie like,
Hoe communiceer Ja, je om kom te gaan, zeggen? gaan je nou straight naar hem toe gaan als een Ja. persoon of... Van Jay was nog niet gezien, hoor, maar dan is hij niet. Hoe Ja. gaan je mag? Ga je straight op je omloop? Guys, hoe kom ik daar phone? Oh, chat dan. Chat. Ja, ons chat. Ik heb mijn phone op bezig. Ah, Zo, dan chatten en dan als het nou tijd is om te gaan, dan als je nog tijd om te morgen. Voertuig. Ja, nee. Of als het zomaar net in naam is, dan kunnen ze me stappen. Jo. Jo. Als je nog tijd hebt. En nou veel meter meneer of meneer Johanna Fazo. Hoe bedoel je? Nee, maar nog na, dit is donker. Of is het Zo ochtend zien hier? we. Zo, je hoeft je meter te houden. Ja, nee, dat staat zo met Nee, naam. dit is nog nooit bij mij gebeurd en ik zal het toch nooit toelaten. Oké, je loopt daar op je hoek op. Ja. Abag, ja. Nee, nee. Ja, ik zal wachten en dan komt jij en dan spat het. Maar ons gaan al kom je iemand voor me, je gaat samen met mij lopen, schat. Want ons weet nog, ons weet nog wat gaan aan. Gaan horen net. Zeg hoe vast Brian, nee. En als ons gaan samen tot op die butter en je gaat me tot voor mij deur gaan afleggen. Nou was Larry buiten. Nee, aan die donker. Dit after. Ja, wat nou? Ja, onthou het nou. En voor? Like voor misschien voor 6 of wat? Nee. Zijn ook jullie verslapen dan? Ja, iets is Ja, iets is dat je ervan slaapt nog misschien. Because Ben je je nog nog eens zo zoiets weinig. van? Hij Hij wil wil iets niet aan. Oké. Ja. Dan is het fijn. Ik kan me zo niks van zou doen als ik Dan ga je lopen, dan ga je maar Dan zeggen. ga ik lopen. Maar je gaat me nog steeds even van. Nee, ja. Dat die mensen is dagelijks Misschien nog niet. Niet dat niet. Hij maar nog zijn vrouw en zo gaan we naar Je gaat me nog steeds af, wat ik zo net te vriend. Ja, want dat die babes maar nog samen. Noem dat niet babes, ken je niet? Nee, ik bedoel aan die straat. Ons was maar net vrienden. Ook tegen Oh ja, ons ja. slapen. Wat? Hoe kan ik slaap vrienden in de oorbellen mensen zeggen? Waarom gaan we gewoon different? Hoe verkoop ik? Breng me nog een pad. Dat is echt nog nooit. Jij moet zeggen niet of Oh, zo praat ik ook. Jullie zijn ons. Jullie geen op techniek, jullie is op die bedrijf. Nee, Als kijk je van de kant af, ons ziet niet verkeerde route in. probeer maar net wat lessen te Ja, horen. want dat niet bij zo kan weer haar vision een beetje verbeteren. Want dan kan ze zien, als je moet op een toon dingen, kan ze zeggen, nee, maar dat is van hier. Want dat is vroeg door vanochtend. Dus hoe komen ze nou terug, komen van die zoon gaan branden en connected. Appellens dingen. Goeie idee. Hij is het Van die toekomst. Dank je. Hoor je nog binnen je blaai staan? Niks zou daarom doen. Hoe heet dat die babes? Nee, nee. Maar guys, ik hoor het nog goed verhaal man dan in deze. No. Ja man, ik zie niemand. Maar ook zo bij je vragen aan die microfoon. Ik kan hem zo late. Die vragen niet bij je. Nee, man. Nee, vooral niet bij Nee, je. vraag, bra. Oké, nee, maar anyway. Nou, hoe zeg je nou? Dan, je zegt ons nou, like just, je vat die, like just, guys, wat die, like just, ascenden en Een rande. zo, like, die vraag nog niet recht gekomen, maar, vrij betalen. Nee. Niet het vrouw niet betalen, dat is stellen oomlijk. Wanneer je nog klaar is. Na alles en dan, ik ga lopen. Maar onthou, als ik je een boodschap stuur, ik nodig nou dat, je zal moet voor mij dat sturen. Je kan niet voor mij niet antwoord geven. Wacht. Zo, je moet zeggen, kan ik mij niet aan beginnen. Zo, dat maak je zaak, hoeveel rand is die ding wat je zoekt? Ja, dat wordt Ik echt. zeg hem, je zoekt die ding, die zijn niet voor mij zoek je geld. Geld. Ik zoek die dan, hij moet nog zelf kopen. Want misschien dan kies je iets anders. Ik zeg van koop me dat en dan koop je dat data of zo. Verstaan je? Hier dan zijn we man. Hij 50 rand data en baba. En dan moest nog even die man zoeken. Die ouwe, baba. hij Die ouwe staat niet waar, maar nog eens hij stel niet. Ja, Hij stel niet, hij stel niet zo. Dat is ook al mensen van de TV dan. Ja, Ja, nou is zo laat data, data, data. Zo, dit weekend, nee, je waren nog, hij weet niet. Nee, ik kan niet. Hij gaat vele drank. Hij gaat voor jullie drank. Oh, hij koopt jou wat los in de dag. Met jou? Voor mij. Nee, ik zal nooit drank van de man. Want ik lijk zo bij je goed. Ik kan niet voor mij drank kopen, want dat is nooit door de drank gegaan. Ik koop je drank, jij koopt je drank. Maar als het tijd is om te move, dan moet je move, schat. Maar ik ga je even nodig en dan moet je me helpen. Dat wat ik doe. Techniek wat hij gebruikt. Ja. Dat is regel, want hij moest nog klagen doen wat hij gedaan heeft.
Onthou net. Onthou net. Onthou Nee, jy? nie onthou nie. Waarom was nog by die vroumense gaan? By die vroumense gaan dit soos like die cherries lê vat ons mekaar se manne man af man. Ons ken ons nou hoe hulle. Nou, werk jy nog met julle kollegas of so like? Ja, Hulle vat ja. As weet hoe kom hy in 3 CB. Oh! Ja, as Sê vir die mense hoekom bied julle eintlik? Ons het 'n man afvat. Nee, nee hoor, dit het nog nooit oor man of Gaan vrou. nie sleg praat oor dit. Ja, dit het gegaan dat dit ons die het gepraat van die en ons gepraat van ons albei. Verstaan jy? Jy praat sleg van my, ek praat sleg van jou. Dit is hoe dit gegaan het. Ek het gemodel en daar was nog steeds 'n storie geweest en ek het gesê ek gaan nie mos kry. Wie sou het jou uitgekom? Maar hoe Dit dit is is dan nie my uitgekom. Dit het jy gewen. Wie? Het jy gewen met die model? Nee, ek het gewen. Dis hoekom hy my. Dis hoekom hy Ja, gewen. maar ek Dis hoekom want ek Dis het hoekom model jy gewen. hulle. Ja, en dis hoekom hy my. Ek het dit die vorige jaar gedoen en die next jaar, maar toe het ek dit gelos. Maar toe 26 toe kan ek dit nie meer vat nie, want toe weet jy my nog steeds en ek wil my nooit slaan nie. En toe as ek nog wat ek die kinders klap net en toe voel ek mos nog ons kollegas. Dit jy kom neer. Dit kan nie kinders klap wat nie jou size is. Kom ek kan jy slaan. Ja. Dan maak ons mos nou 'n ding klaar. Klaar. Once. Once. Okay, maar wat as die kinders nou sy size gewees het of julle size is? Ja. Okay, fyn, julle twee is kollegas, maar Ja. hulle is mos nou in een klas. Hulle van hom hulle vir hom gelag en hulle ding. Maar hy het gevoel hulle het hom uit of hulle probeer kom. Toe uit genoeg gehad want in die video sê hy ek is moeg van Ja. jou. So dit beteken hulle vir hom provoke heel. Ja, Hy het hulle geduld ja. tot hy nog moeg, hy het moeg geraak. Maar wie wat dink ek? Ek dink kan die baby maar gewaar vir sulke oom. Ja. Ja, dit is Hulle maak dit ja. bang. Ja, hulle wat hier. En ek wou Hy worry nie. ek het altyd 'n rede. Wat het die meisies gedoen? Nee, hy is short. Ek is nou waar bring dit Ek sommer. het altyd 'n rede gesoek om hom te slaan en ek het toe die rede gekry. Maar Nou is jy klaar met ons. ek het net nog 'n laaste vraag. Was jou regisseur na hy kon nie? Nog eens, dit was van Adrenaline was baie hoog. Dit was van 'n oomblik van swakheid vir my man. Ja, ek het net kwaad gevoel en ek het niks gevoel en ek het net geloop. Weggeslaan. So die next dag was hy ook. Ja, nee, dit het 'n bietjie gepyn, maar waar hy kon my gebring het, nie baie ver gebring. Hoe sê ek? Toe fokus. Toe focus. En dan weet ek like sounds waar pas fyn goed is nou kom hier rond. Maar ja, gepraat van o ja, ek het nog gevra. Ek het nog So hoe gevra. sê jy so hy gaan nie around toe so. Of Ja, dan- Ja, ek kan nie nou around toe sit. Ek wil nie was gevang. Ja, man. Ek wil nie was gevang. Ek val my nou. Hy gevang. Of jy produk hier. Nee, ek weet nie. Okay, ek is seker van die saak, want ek het dit Oh, jy al hoor? gehoor. Ek het dit al gehoor Nee, en ek kan nie want hoor hy was gevang. En ja, verstaan jy? Ek het dit gehoor. Hulle was er nog nooit by Maar weet my. ek hulle Hulle dan maak hulle jokes. maar net jokes uit die men. So whenever hulle kom, dit is fyn. Want ek kom al reeds af. Jy het dan nie babes? Ek het die bou. Ja. Hulle kyk diep in mekaar se oë. Ah, no, nee, los nie bra. Dis so maak met hom die nie. As my bra, jy kan hom. Waar gaan my meisie nou dan die Roti, jo. Hey, maar is jy nou? Agyeek. En nog 'n week. Ek dink Weet jy, maar is jy? So dan ek het emotion uit. Ek het ook emotion man. Ja. Out of Jy dan hier bro. Ja, Ek gaan hier na weer by iemand. Jy moet sharing of hier. Ja, ouens, ek kyk die goed as jy so. Ek is bly dat julle die enigste mense is wat deel van die buite kry hier sommer seer op seer. Ja. So jy deel baie met seer. Ja. Ek allow dit, kan nie seer op seer kry. Dankie. Baie moeilik. Nee, ek is baie bly. Jaden is een van die beste. Ja, jy Ek kan nie mense vat, jy kry seer en dan weer nog seer boot seer gaan gaan vat. soekie. Heel eerste, wees bietjie rustig, verstaan jy? En Chill out. dink net, miskien is dit 'n hoofstuk man. Ja, nee baba. Hoe lank vat jy om te heel man? Ja, ek wil nou net so gevra, maar hoe lank vat dit vir jou like om sien nie. Jou kollega het jou guy afgevat. Jy sien dit like so, hey, kollega move 2 on met my sekondes. guy. Hoe lank vat dit vir jou om te heel? Okay, ons gaan eers ry, né? Gaan jy lustig? Ja, ons gaan nou eers, ek gaan hom eers check en na dit, né? En as hy nie vir my 'n redelike antwoord het nie, né? En dan gaan ek sê gaan en na dit dan gaan ek seker so vir 'n week of 2 en dan gaan ek weer met die oorgees begin. Wie weet hoe is man baba? Ja.
Nee, ja, hoe kan jy wel sê jy hoef 2 is, man? Jy Hoe kan jullie jy ook weer. Nee, bro, ek kan so sê nie. Nou, Ek hoe het meen jy, geen- ik kan het zo zeggen? Hoekom? As man, nee. Maar nog steeds, ek is nog steeds deel van die proses. Sien, Ja, kom ek jy sê 'n doen storie maar weke jy- nou. Sien jy? Nie dat ek 'n weekend, omdat ek 'n weekend special is meer, ek kan nie. Ek kan nie. Jy het ook want- gevoelens. Want ek het ook gevoelens van Ja. ons het dan memories saam, ons het iets saam, so Saam. hoekom? So, Hoekom kan ek nie seer Kan jy voel? babes? Ek het 'n ander vraag. Soen julle mekaar? Nee, ek laat dit toe. Wow. Sien Jullie jy letterlik jullie gaan jump straight to conclusions. Kom maar, Ja, als het dit is dit. Jo. Niks van so Nee, daar maar hier ek voel die baby after of 9 wat. man, as hy weer droog man. Ju Bravan, Ju. Ja, hij- maar ja, kijk, niks nee, maar level. nee, jy Like mannen, like die ouwens. Maar- Ja. Maar die Like ouens, die heaters. mannen wat heat sien jy, like hulle is droog Maar man. weet je wat, Maar hè? hoe de fuck kom je net? Nee, is die mannen dan niet, het hulle niet vrouwen zelf maar Niet dat je net- Jari? Hulle vrouwen Nie dat sê, jy- Zoals blij die vrouwen zijn. ons lip. bly nie Nee, vrouens moenie die aan, vrou hulle- bly nie. hulle moet- Gee jou man, Ja, of ja, jy ja, sê, ja, die man, man, Moenie die vrou, moenie die vrou bly nie. Ons hè. moon. Woorde sal nooit altyd beskryf hoe jy binne voel nie. Jy kan nou sê jy het die lus vir my nie. Maar jy weet hoe jy binne jou hartjie klop vir my. Soos jy wat nou hier langs is. Nee, ja, Ik was toch wat samen jou. Die was toch wat samen Maar jou. klop regtig. Ah, Joey. Overklop. Ja, maar ek meen dit net. Woorde kan nooit beskryf hoe mense altyd voel. Okay, jy sal verby iemand loop wat stryd is, né? Maar jy weet nie dat hy nou ook verstaan jy Ja. om Oh, ons ja. kollegas, verstaan jy? Ja. En dan ek tel in die stryd van hulle is stryd. En okay, ek kan jou geluk van jou beste lief, dit is wie jy wil wees. En ek is ook maar net wie ek is. Ek Nee, help moest mij man. ja, ek help. nee. Ek is mos nou Ek is mos nou, verstaan jy? So nou die dan waar jullie nou mekaar se like was daar nie beef onder Jello guy hoe nie. Ek het Of nog- weet julle nie dat julle mekaar se of julle nou ja wat ek sê so die vrouens nie maar weet julle ook nie dat julle manne like word nou ook hy hoe gevat. Gevat. Hoe weet jy jou man is gevat? Of hy was bij iemand anders? Of van die nooit uit die? Guys, en jy my het nog nooit gecheat nie. Ek kan wat reg jy. Of course as ons miskien nog die aan. Goeie storie vertel. Maar dis nie iets wat oorgekom het, né? Okay. Okay, die aand het ons mos nou by die enetjie sy gaan slaap, né? Jelle, jy? Ja, ek en hy. Oh, Okay, en toe het sy gaan slaap en ons gaan toe. Maar dude, ek het mos so koud gekry want ek was mos nou heeltemal verstaan jy chubby aangetrek en jy nou. En toe voel ek gaan ons nou jou top saamvat. Maar hy sê jy oomblik toe kan ek ons dit is nie wat ek gebruik nie. Dit is vir jou mense te spray nie, want ek weet hoe ryk jou mense te spray. Jo, Ek weet nie wat se ryk is die nie. want ek het nog nooit die ding So gekry. waarvan kom Waarvan kom Soos dit? die cheat op, hy cheat op hulle albei, op Op my, albei. op jou en op my. So laat dit cheat, so laat jy nie my. Ja, ek het dit in my. Maar hoe cheat hy op jou as jy weet dis 'n weekend special? Ek het nog nooit so iets regtig oorgekom. Kom nie, maar was hy een keer miskien? Daar was hy een keer gewees want ek het jou vasgetrap. Ek het jou heeltemal vasgetrap en ek het jou gesien. Ek het gevoel ek kan niks sê nie. Ek is 'n weekend special, miskien is hy iemand beter as jy. So kom ek move maar. Laat dit die mense van my probleme was. Hulle suster bly se beter. En los jy hom nou. Ja. Ek kan mos niks doen nie. Ek het gevoel hy gaan iemand anders stem. En het hy weer teruggekom my way. Ja, hy het- Hoe reageer jy nadat? Ja, hy het toe nog teruggekom en ek het mos so gemaak as lyk asof niks gebeur het nie. Hy sê hulle oomblik toe ek nou aan die tewen was en gedans het en Nie feelings nie. nee, ek was nie feelings. Ek het mos so gemaak lyk niks het gebeur. Nee, En ek het mos nou net ek het niks gesien nie, maar hy het nie my gesien nie. Maar ek het hom Hom gesien. gesien, En ek het hom nog aangedans en wat maar toe en sê ons moet uitgaan en ek is uit en toe so nou wat ek en hy gestryd en toe sê ek kom en toe sê hy like hy het nog nie verwag ek gaan vir hom die ding sê. En toe sy nog geskok en het niks gesê en ek draai toe en daar loop ek en toe het hy nog weer gekom. Toe kom hy agter jou. Ja, net gesê. En dit het is so. Die loop weer goed agter. En ek sê ek sal nie kan. Ek sal nie kan agter hom loop want ek is baie jong om seer te kry. As ek nou meer reg weer op jou gedraai het, dan beteken ek het nou feelings gecatch vir jou. Maar ek is so weak, spesiaal verstaan jy? Ek kan nie. So jy moet nou dit jy het nou klaar gedoen wat jy moet gedoen het, so ek gaan weer regdraai en dan stap ek mos maar nog weer. Jy is mos nou nie al. Nou, okay, is daar nie 'n way van hom so om like sorry te sien of iets te sê like. Op sy weekend special. Hy hy het nog professioneel jammer en wat. Maar ek sal Kan hy nie? Nee, dit hy lê net op. Ons het gechat. Dat jy hier man. Nee, maar jy maar lê. Ons het gechat. Al die is eers. Okay. Ek het geweet
dit nie. Ons het gechat en like kyk emoji beskryf ons altyd iets, verstaan jy? En ek het mos nog agter die emoji, ja, ek het mos nog agter die emoji aangegaan en is nou nie jammer. Maar ek het nog steeds ek het hom nog nie 'n tweede kans gegee nie. Ek kan nie. Na dit. Ja, na dit wat jy So basically wat jy sê is as die man nou of jy nou die man se weekend special ek moet net jy is. Ja, dit moet net ek. So Jy kan nie. een weekend special. Ja, ek is Jy kan nie like variasies van weekend special. Kom laat ek 'n voorbeeld maak. Okay, ek is 'n weekend special, né? Ek het nou vir hom. So vanaand as jy nou myne, net naweek as jy nou myne, das niemand anders as ekie. Hy ander naweek as jy. So ek as ek okay, ons chat hier die hele dag. Ons chat hier Voor die je hele dag. verder, dat nog maak jij nog mee voor. Ek het Nee, gewoon zie je maar, gewoon zie Maar luister ook eens weer Maar- nie. Wat is te gefocus op my? Jy ek kan nou net Relax. Relax. Minister is die aard is nog te jong. Wat anyway? Maar ek wil But anyway, ons gaan toe nog aan JB. Van ons chat mos nou. Ons kan nie net as ek in die tafel kom, okay, ek sien vir jou nie. Ek het mos nou al reeds, ons chat gaan jy uit, okay, ja, jy gaan uit. Ons het planne aan vir jou. Soos 'n normale meetup, soos. Okay, ons het planne aan vir jou. As ek sien met enigiemand dat ek die klein met jou, dan soek ek hy selle oomblik nou vir my iemand anders. iemand se bra. Nee, Like iemand wat ek ken, net soos alles wat ek my kollega, alles wat 'n meisie ook. Ek gaan jou stel die klein. as the meisie ook. Alles wat 'n meisie ook, want ek het bedoel ons het aan jou dag gechat. Ek is Jonah, jy gaan te met toe gaan toe. Ek gaan mos nie iemand anders gaan soek. Verstaan jy? Nee, baba, jy is verkeerd. Jy is verkeerd. Jy kan hom nog bly met as dit jou kollega gewees het. Ek is aan my eerste weekend special. special. Dit 'n meisie. Nee, want ek van 'n ander vrou se man af. Ek kan nog haar man nog môre afgevat het. Jy verstaan Nog nie. op plan is jou weekend special. Ja, kyk ons het beplan. Okay, kom aan, maak nou weer 'n voorbeeld. Ek en jy het heel dag gechat, né? Ek het gevra gaan jy uit? Jy het gesê ja, jy gaan uit. Ons het nou planne gemaak vir ek en jy vir die aand. Jy moet nou mooi luister. Ek en jy het planne gemaak vir die aand. So ek verwag nie dat jy iemand anders toe kan gaan nie, want ek en jy, verstaan jy? Ja. Ek kan nie nog verwag dat jy iemand anders en dan weet jy laat na my toe kom. Dit gaan nie weer. Je maakt erg van jou Dat weekend kan special. nie. Verstaan jy? Ek kan Ik ga niet jou dingen te veel. Ek kan dit nou te ver. Ek kan nie. Tegen je Dat is wat ek wil hê. Zaterdag en zondag. Verstaan jy? As jy nou klaar gewas het en reg vir die aand, dan kom jy na my toe en as jy nou klaar met my is en dan gaan was jy vir jou weer. Jy kan nie nog klaar is en weer kom klaar met en dan weer gaan was. Dat is goed. Ek kan nie nou die kliniek se lyne gaan besoek nie. Hendrik Ivan en Wins kan nie nou voor my deur kom staan. Hoe kan jy die mense Ivan en Wins, want ek het my lewe nog baie lief. Baie mooi toekoms vir my. So, whether jy kom na my toe met en weet wat? Never mind dit. Ek is mos 'n persoon wat nooit te pisang met sonder Ek like ja, ek like jou pisang. 'n Pisang met 'n skil het nog nooit lekker geproe. Jy het ooit 'n pisang met 'n skil gegee? Hoekom jy weer so? Nee, bier, ik is bijzonder verredelijk lijkt. Zo, dat is al eens klaar van de pissen af. Ik kan nog live hier regelen. Wat jou met Kyk, ek hou nie van Kijk, pisang. Ek kan nie. Want ik versta me niet wat jullie bedoelen. Dus Wel, ik zeg, als ik een pizza moet eten, nee, dan komt daar niet. Ja, ek is wel af. Ik ben eens klaar, dat is wat een vraag. Maar ek eet nie 'n pisang. Weer Dat is spesifiek. helemaal Maar niet. ons verstaan nie Okay. sommige mense Hoe kan ek sê ek Hulle behoort te weet. Hulle behoort. ja, Je drinkt gewoon shots. gewoon so. Ek kan nie. Niks dish. Ek dis nie. Ek kan nie nou dis nie. Hoe kom je? Maar so draai jy nou die ding wil as jy nou wil kom skat. Hey, want Wees maar hy moet kan verseker, veranderen. wees maar verseker al jy hom uit wandrerig. Ek kan nie nou met pyne en kwal opgeskep sit nie, want 'n mens weet nie want hy goed te gaan. Net dat en sien ek kan nie. Wat anyway, as jy nou voel jy wil kom skat, maar so lank uit want ek kan nie.
En dan laat je net aangegaan. Niet eens boven mij of onder mij of waar even. Toe. Want So ik is kan het niet. om Ja, ik zit hem uit, schat. Ik zit hem uit. Zeg maar, ik kwam per ongeluk in je. En dan was het per ongeluk geweest. Maar die dat is oké, dat is Dan was het per ongeluk. Ja, dat was het per ongeluk. Maar voor je nou die ding met mij gaan doen, ik ga veel meer reels geven van. Oh, Dat, ik heb nog reels. serieus? Hij staat er zo bezig. Ja, dat is ook goed zo. Zelf elkaar uit. Als ik het nodig heb, zie me naar een cement. Want ik zal je, ik bedoel, net zo boos dat voor jou stuur van, als ik een leven van die neerschat. Dit is, ik heb alles te veel in mijn inbox. Nou, wie approach altijd? Wie komt eerste? Mijn Alle. eerste. Alle. Die ouwens die mij Die ouwens zijn niet. Die ouwens in mij, ze zijn toch wel wat Nee man, ik bedoel net, kom je Jens eerste of ga je naar alle? Ja, alle kom, ik kan niet. Oh. Ik kan me nooit zo vernederen, ik kan. Ik ga nou lijken alsof ik rare weekend special in huis heb. Maar als man het is een weekend special omdat ik wacht voor mijn lifetime partner. Of die dag wat ik nou rare. Ja, ik moet hem nog corrigeren als het voor mij. En ik besluit nou, dat is nou niet een hoofdstuk, ik wil maar nou een verhouding gaan in. Maar nou, liefde. Oké. Maar My longest relationship was Sophia. Like, Of hoe doen lang die my relationship? Ja, doen die relationships. Nou, Doen die relationships. Nee, nou. like over het algemeen, doen die relationships. Heel Heel julle Deze relationship. kan één. Hoe lang maar Hoe lang? Omtrent een jaar en 5 maanden. Net gegaan. Nee, en hier Hoe dat is het gegaan? bij lang. Die man is lang, mijn broer, die is Ja, maar niet zo. Ik heb nog niet lang, ja, Yo, bra. Yo, bra. Als we man kom ik Oh, zeggen, wanneer ging je? relationships, bij mij was het van, relationships was nooit 50-50 bij mij geweest. Hoe was het onder Die geef mij jou 80. Nee, verstaan je? En dan jij dat die like een. En je moet 80 geven. Oké, die dag heb ik 80 en jij hebt 20, dan heb ik jou met 80. Verstaan je? Die dag heb ik 40. 30. Ja, die dag heb ik 70, dan moet jij dit, dan moet je mij het met 30. Verstaan je? Ons gaan beklei, ons gaan dit, maar we always gonna keep it 100. En dan was het nou, en dan was het nou hij, en dan was het nou hij, en was het nou hij, toen ik nog gevoel het, oké. Toen even een baby, dat is dan nooit even stik bij zijn baby mama. Al was het de eerste kind, toen ik nog gevoel, oké, ik is nou niet weer voor me, ik is nou niet weer lekker voor me, en toen je aan beweeg, en ik heb niks dan gedaan, ik heb dat me net zien gemaakt, want ons het dan zoveel memories en wat samen geeft, verstaan je? Zo, ik zal nooit van jou kan vergeten. En ik heb het gevoel, omdat het mijn eerste verhouding was, heb ik het gevoel van, ik heb te diepzeer gekregen wat die nog van voren toen. Dat is ook om ik besloten dat ik maar vandaag een weekend special wees. En weet je wat, het is zo great om een weekend special te wees, want ik voel op me gemakkelijk. Jij maakt het. Ja, ik voel, ik maak er jou. Dat is geen manier waar je van mij kan zijn, want jij gaat niet job doen, niet ik. Ik weet dan niet wat, hoe het hij aanbeweegt, was het met een collega van jou? Of was het met een meisje? Dat was niet met een collega, nee, dat was met een meisje van ons. No, dat Zo, was nou kom bij mij meisjes een man af. Vader, Ja, dan in elkaar. Maar zijn meisjes moest staan door dat week. Nee, want ik heb haar nooit gekend. Die tellen omdat toen je mij geloosd en toen werd hij zomaar gevlucht. Hij was gone. He was gone. Hij was net weg geweest en ik heb het gevoel, like, it's fine. Ik ga je, somehow ga ik ook via me, maar niet nou meer. Verstaan je? Van, en dan gaat het like, ik heb misschien dat ik aanbeweeg, misschien niet, maar ik zal nooit weer dezelfde woorden voelen. Oké, dan was er nog een vraag. Kan je een message like shout-out af voor Van jouw collega's. Voor jouw collega's. Ja. Had die move zoals jij move? Hoefie. Ja. Laat hulle bietjie. Laat Laat hulle hulle bietjie bietjie in die kamer. in kamer in Ja, voor in die kamer. Zoals je veel Kijk, gezegd ons zien je, kijk, je Soos ouers ek ons zien je. laat hulle so confident kan Kom maar wees, net in die kom maar kamer, asseblief, dan man. ons zien jullie Ja, guys. man. Hij was er rumors van hulle bad. Ons ons verstaan je, ons is zeker, ja. Van hulle. Van hulle, ja. Zie nie, so ek wil dit sê. Gee 'n message vir jou kollegas. Sien nie, Ouers. en hulle ook so confident Zoals ik kan. soos jy Ja. kan. En nie skaam is vir En wie in wat die jy kamer is wil nie. toe En ons- in die Open die kamer. Open die kamer is Of, ons. regtig wil Hij van net van de kamer, praat je voor me zeggen, ik zeg veel te lelijk, ik heb wat koppig zitten. Bijna kom. But anyway, zijn alle collega's, guys, nee. Oké, maar ik kan niet, ik voel gemakkelijk voor, want je hebt gezegd, ik moet gemakkelijk. En ik heb me toe gemakkelijk maken. Maar aan alle collega's, want guys,
kom ek sê dit vir jou so, om eerlik met jouself te wees, gaan jy baie ver in die lewe bring. Guys, as jy uit, of soos die ouens sê, kom uit die kamer uit, moet nooit skaam as wie jy is, nee, jy het 'n keuse in die lewe gemaak, en is 'n keuse waar jy mee gaan lewe. Nie een van die mense wat vir jou gaan judge, of wat enige slegte iets aan jou te sê het, gaan jou vir die Here gaan antwoord gee, hoekom jy wie jy is en waar jy is, jy het 'n keuse gemaak, en is 'n keuse wat jy gekies het, die Here het nooit van so perfecte lewe uitgelê, of kan ek dit so stel, Ja. so ek het gekies, ek gaan so wees, so vir al my collega's, guys, kom uit die kamer uit, soos die Jane sê, ne? Kom uit die kamer uit, moenie skaam wees, man, bewys jouself en wys vir die mense wie en wat jy is, en dit is van my af, man. Okay, baba, nog 'n vraag sien nie. Sinds jy nou gemention het van die Here, ek het iets gehoor soos hy net. Sien nie. Ek voel nie. Nee, okay, laat ek sê ek voel nie. Like ek weet nie staan net in die Bybel nie of ek weet nie as ek reg nie, maar ek kan reg wees. Bring my reg as ek verkeerd is ouens nie. In die Bybel staan dat die Here het man gemaak om man te wees. Vrou gemaak om vrou te wees. Sien nie. Nou, jy soos die nie. Ek bedoel nie sleg. Ja, nee, ek sê, Hoe voel jy ek kan teenoor jou hy? antwoord. Hoe voel jy teenoor hy? Ek het ook Laat hy Okay, jy het gevra die Here, ook jy het gesê die Here het man gemaak om man te wees, vrou gemaak om vrou te wees. So, So jy is jy en hoe voel jy teenoor hy? Ek voel van die Here het my geskape, né? En het gesê ek het jou geken voordat jy in jou moeder se skoot was. En ek het gaan vaar van okay, ek het op die aarde gekom as 'n man, né? En ek het die keuse gemaak om so te wees. Die Here sou my nooit gebore as ek nooit 'n keuse gemaak het. So ek het die keuse gemaak. Hij is ook erg werk, man. Like, die Here jou keuse gegeven. Die Here het jou En keuse. dis hoekom Hij is de enigste bom, je te kiezen. En dis hoekom ek ook gesê het, like, soos die man ook gesê het, die Here het 'n perfekte lewe vir ons almal gewoon is, maar ons almal justify sonde is based op ons denke. Wat is sonde is groot en wat is sonde. Ja. Maar sonde is Sonde is sonde. sonde, As anders ja. hy sê van jy sien nie splint in iemand anders se oog, maar jy sien nie die balk in jou oog. Verstaan? Van ons ken nie sin is justify nie. 'n Sin is 'n sin. Nou is dit so dit is wat sin is. Of een lachte enigte. Ja. Maar sorry nou, wat van dit af? ek is op die vraag wat ek ook net gevra het. Nou, sê maar nou die Shanda pa van hulle werk nie uit van soos like kyk die ouens hulle voel nou dis nou jou unlucky weekend. Jy sien ek. Like die ouens hulle kom nie uit die like help die kollegas nou mekaar uit oor mekaar of wat gaan aan. Nee, okay, nie by my nie. Kyk, ek is vroulik. As ek my ding doen van okay, jy hoe jy nou gesê van hy gaan nou nie uit of iets nie. My kollegas is betrokke by my. Ek is staan nie by. So as ek nou, hy gaan nie kom nie, dan moet ek al weet vanaf wie om weer 'n ander plan te maak. Okay, Dan moet je nog iemand zijn Dan moet ek nog aan 'n vrou te maak. Nou op die oomblik buite my beheer, buite van dit wat nou die dag se plan was. Ja. So ek moet nou Je wil niet kiezen. ek het nog net keuse nie so. Ek is so weekend special so Kan 'n ander vrou se man Zo lang eigenlijk besoppen is, ja. En nou as dit so kom net dan wie approach jy aangesien jou ding nog nie uitgewerk gebeur dit. Ja, dan gaan jy approach. Dan moet ek loop. Okay. Oh, so jy kom nog uit die kamer uit tot nou. Ai hoor. En gee nog 'n shout-out daar vir die Waarom vir die vrouens. Ouens ek het toch vra. Wag, laat ek Wat is dit alles? gee nog 'n shout-out daar vir die vrouens wat so dink dat hulle manne is. Wat? Jy. Okay, soos ek net gesê het word van hulle beskryf hier binne voel jy my sê. Kom ek sê vir jou staan die bybels weer op die brug net. Moenie 'n man was nog nooit loyal in sy lewe gewees. Aangesien as julle toe nie trust in mekaar gehad het nie. Baie mans net nie trust in die verhouding nie. Want sien jy die guys wat hier sit nie. Dit is nog altyd gecheat. Ek ken al die guys. Nooit so sê die baba Jou verhouding, né? Jou verhouding. Kom maar. Okay, dit is wie jy was. Dit is wie ek jou verliefd het. Julle was ook iets wat baie gecheat het, guys. En ek was nog nie aan hy mooi van. Okay, lief. Ek het nooit lief gemeen dat jy en so verstaan jy like. Waarom weet je? Hier sê julle nou hier en kyk ek jou gesien man. Nee, so vergeet. Ek gehoor ek jou gesien. Maar dit was voordat jy in die verhouding was. En wat se verhouding is in Die jou? verhouding waar jy nou in is. Hy het nou gesê van die verhouding. Ek het nog 'n vraag. Ouens kyk die man, maar
Dus je moest zeggen het niet. Die jongens, die moest nog een shout-out geven voor die jongens man. Ja. Maar zeg voor die jongens, hoe lang kennen ons nou elkaar? Hoe zei die jongens die rugby gespeeld? Ja, definitief. Onder 13 samen, ik kan joken met bro. Maar eerst dan werd wat Bedford geweest, guys. En na zijn we nooit weer. Die man heeft een wing gespeeld, maar ik was playa, joker center. Ik was een wing, Guys, ik heb 1 keer gespeeld en na dit toen besef ik nooit weer niet. Zie je zoals wat hij man, zoals wat Dries me gevoed heeft, zo wat ik kan me gevoed Hij zou denken hoe het Zo dat mannetje maar gevoed guys. Zo die guys. Weet je dat hij boven gaat en die erin lachen gooien en na dit het nooit nooit weer. Wie was het dan? Baba was net bijna zei oké, Baba was aan het zeggen bezig nee. En ik rugby gespeeld en ik was nog steeds geweest in ons. Het toen me gejudge bezig. Die man mijn broer wie was met hem. Wat van mij like hij hoe die man was niet bang en hij was man om mij veel met bang geweest mijn broer. Dit is ook voor mij zo hard gemaakt. Die man was niet bang om ik speel die man zoekt bal, ik speel hem live mijn broer. Hier is die man, ik wil playa bij dit. Hier is die man, praat die jokes toch nog gespeeld. Hij jokes nog maar gedraaid om hoor, hij ligt. Hier ligt Baba, maar ik zeg hem joken. Je spreekt me niet schande, live mijn broer oude leven. Achter die school heb ik inmiddels daar laatst. Die man ligt wat joken mijn broer, check op de jokes. Dit is rare. Dat is nice lief hoor. Dank je dat je me reminded weer over mijn verleden en ik wou dat nooit genoemd. Ik heb nooit zoiets verwacht, maar dank je man. Ik onthoud je nog altijd, ik ben spannend met bro, hoe ben je? Ik onthoud je nog altijd meer ook. Maar we gaan niet weer voor het verleden praten. Die zijn wat industrie op de rek. Hoe kom je van jullie dan nog bang? Ik kom aan nog. Ja, Baba! Hoe komt er eigenlijk de streep zo van? Oké, ik heb een vraag. Nee, alle uit. Waar wil je nog maar Ik heb een vraag, nee. Wat zou je voor die meisjes, wat nou, hoe kan ik zeggen, je collega's, zoals je dat noemt, wat upcoming collega's, zoals je, wat hij issues, nee, of hoe kan ik het stellen? Dat er gezondheids, maar je weet wel wat ik zeg. Maar hoe zou je voor hulle zeggen, hoe moet hulle safe wees? Hoe moet hulle na hulle self Ja, na hulle self kyk, ja. En die future, kijk, jy is mos nou al weet waar jy is. Ja. Is wat ook kyk na jou net, maar hulle weet nie Hoe moet hulle uitkom? Ja, Ja. hoe onveilig Te wees. wees. Ja. Oké. Want daar's baie kere waar hulle uitkom, maar dan kom het nou soos hy naam, ek ken hy naam nie genoem het nie, maar dan kry hulle hy naam. Hilmer en wat. Wat hy naam? Hilmer. Hilter of hoe die nou Ja, hy naam. Hilmer, guys. Hilmer, wat. Ja, Ek sê wie man? Ek sê wie? Ja. Ja. Oh, HIV, bro, like. Hoe zijn mensen weer? Hilton en Ivan En Vins. Henry, Ivan en Van. Oh, Henry. Dank Ivan. Hoe kan hulle vir Henry, Ivan en Vins vermy? Ja. Voor mij, oké. Zoals, ik heb al met zo'n paar keer vastgelopen. Ja, ik heb amper, nee, ik heb het al, nee. Maar ik heb die dag. Oh, oké. Nee, sometimes nee, as it like, hulle kry nie vir Henry, Ivan en Vincie, maar hulle kry die ander soort siektes soos die STI en ek weet nie wat. Ik heb nog nooit Sanna, Ivan en Vic. hoor wat, hij heeft nog nooit Ik heb het niet gezien. Sandra, de Ivan, wat? Oké, van ik nog niet dat Nee, begonnen. dit is belangrik om vir die jeug ook iets te kan Ja. leer. Ja. Oké, maar bij mij is het van, toen ik nog begon die ding doen, het ik van mij besluit, voor ik die ding ga doen, ik moet reëls voor mezelf doen, versta je? En ik heb gezegd, jij gaat voor mij eerlijk met me wees, nee? Als je naar mijn toekomst zegt voor mij, je is ziek of niet, dan zal ik verstaan. Maar als ik nou voor jou kan kijken en voor jou rerig zeg, wie je als nou Henry, Ivan en Van, Zoals ons bij je ja, maar ik kan niet zien. En het is gewoon shock. Hij is al wel zien niet. Sometimes kan hij niet zien dat hij
Henry. Ivan en Vince. Dan lyk hulle like Hulle lyk goeie, Hulle lyk lyk goed. Ja. Lyk dis al Ano op maak die jy yo. nou? Maar niet Ja, dat, ik kom dat ook mag zo je goed nog. voor antwoord, skat. Die status is nog vooruit. Ik kom al af, maar elke keer als ik die ding gedoen heb, dan ga ik kliniek toe, skat. Ik is een scammy, So want hulle ik kay man no. heb die recht om mijn status te Ja. kijken, aangezien Ja. ik die ding doen. Ik heb die recht om mijn status te kijken. Zo dan gaan toets ik me en dan als ik nog veilig is en... Maar als ik nou die jaren, maar kom alle dag, als ik die ene dag als ik uitvind, ik heb dit ding, dan moet ik maar kom van na dat, als ik hoor geest bedaard. Nooit meer. Want dan heb ik me vastgelopen. Dan heb ik me vastgelopen, kijk. Zo Jabby nog net gezegd dat je kan het niet zien, nie, oké, het meen maar nog net niet. Je kan het ook niet voelen, want ik weet ook niet. Dalk as dit begin en dan sê ek vir my en dan gaan ek na die next person toe, verstaan jy? Ja, Dit so is dan hoe die gaan ding, we- verstaan, dit is gebeur dit, verstaan jy? Ja. Maar hoor maar as 'n prep sham in nou wat ons Ek nog wil keer nog by. zeggen, ja, Wij ik keren wat- ik wij wil keren nog wat eens gaan vragen, brengen. was al een situatie waar je moest, waar je kliniek toe gegaan hebt en waar je moest prep gaan gebruiken of Nee. voorgesteld waar je moet prep Prep gebruiken? Ja, prep is mos die wat jy beskerm teen. Ja, Ja, ek het al prep gehad, nee, maar ek het dit nooit gedrink nie. Want Nou ek hoe het- prep is dit like soos 'n botteltjie met 'n syne? Dit is pille. Of is het Dit Dit is pullen? een, ja, dit is nog, nee, dit is nog, hy is nie te groot of te klein nie, maar hy is ja, hy is omtrent so. En dan drink jy hom, maar ek het dit nooit gedrink nie, as gevolg van, ek het toetse geneem en dit was toen nog nie so nie, maar hulle het dit gegee omdat ek myself moet beskerm, maar ek het dit nie gebruik nie. Dit is wat die rede was. Hoor julle ouens as prep? Reageer. So sy gevra het net like Is dit nie bekend? Hoe sal ek die upcoming relax. ja, so sy gevra het, hoe sal jy die upcoming Youth, you die collega's. jou kollegas, jou upcoming kollegas like Inspire. Inspire. Maar inspire, Inspireer om Afrikaans. nie verkeerde pad te loop nie. Laat ek dit so like stel. Henry Ivan. Ja, Om nie dit Besides, van Besides, Hoe kan hulle die kas uitklim? Hoe sê hulle dit? Hoe kan hulle die kas uitklim? nee, besides uit die kas uit te klim, like hoe sal jy hulle inspireer man? Jou Om op upcoming te kyk na hulle. Kyk ons die like is mense wat like is nog Daar's nog mense wat Dis op broers wat op kyk na of die Hy broers is en een kollegas. Danny Bams is 'n groot inspirasie vir ons community. Nee. Ja. Ons, hoe kan ek dit stel? Julle ken ons community. As min mense soos Danny Bams wat opgestaan het Ja. en gevoel het, ek wil myself Yes. wees. Ja. Ja, So, baie min mense. Inspireer ons So man. inspireer So, hulle. okay, ek gaan nie vir die wat ek moet opkom like leer van soos ek staan op en wat nie. Kyk, hy het sy eie dinge op hoe hy dinge wil aanvaar en hoe hy dinge wil doen of verstaan jy? So like wat ek vir hom kan sê is man, hy moet net die beste vir homself wil hê en van doen wat jou gelukkig maak. Want ek gaan jou geluk van jou weg kan steel nie. Wat ek vir jou kan sê, moenie soos ek wees nie. Wat ek vir jou gaan leer en wat moenie. Nee. Maar hoe jy moenie so jy wees. Want sy het vir my gevra ek moet die leer, né? Nie leer, Inspireer, inspireer om om beter te wees. Yes. As basis, Is basis leer like sien nie om like hy potential te by kan sê. Ek het confidence. Ek is confident in myself. Maar ek het nie dit genoem. Ja, maar like jy moet vir hulle like inspireer. Ja. Nee, ek verstaan nie. Vra weer, ek sê vir haar maar like hy moet nie upcoming kollegas van hom like inspireer om meer hulle self te wees en nie skaam te wees nie. Nou sê hy het dit al geantwoord sien nie. Nou sê hy moet hulle like uitbrei op sien. nee maar Nee, maar kyk, baie van hulle wil nie soos hulle gesê het uit die kas nie klim nie want hulle voel mense gaan hulle judge. So, hoe kan hulle hy handle? Hoe het jy dit gehandle? Want ek het gevoel ek het myself vertroue, ek wil so wees dit is die keuse wat ek gemaak het. En Ja, ek mense gaan het almal het Ja. die keuse gekry. Net soos jy 'n keuse het om vir my te kan judge, het ek 'n keuse om jou te vermy. Ja. Sien, net soos jy 'n keuse het om iets te kan sê, sien, het ek 'n keuse om niks te kan hoef te sê nie. Verstaan jy so? Alles gaan met 'n keuse man. Letterlik like dis die keuse wat jy geneem het. Soos die keuses wat jy neem, nee, as die keuses wat jy gaan lewe. Nou maar wat sien, nou maar wat. Klaar die ding. Jy neem die keuse, dis wat jy gaan lewe my bro. Ja. Sien, soos as ek Voordeel en nadele. verstaan jy, dit is so. Jy kan niks aan dit doen nie. Ja, Not hypothetically speaking. But jy kan niks aan dit doen nie. Regardless. Sien, because is 'n keuse wat jy geneem het. Sien. Jy mag vat dan guys. Maar ja, even maar net sê Tannie B,
baie dankie. Die gents sê baie dankie dat jy uitgekom het na ons toe. Uitgery het na ons toe. Ons het ook uitgery na jou toe, maar jy het vir ons daardie kans gegee om ondersteuning gegee om na ons toe te kom. En ek wil sê baie dankie vir die storytime vir die Lessons. vir die lessons wat jy En jou collega's kon gee. En dankie vir die stories wat jy kon saam deel. Dankie vir die tyd wat jy kon saam spandeer het. ja, Baie dankie vir die clarity events wat jy vir die mense gegee het op Ja, die story ek kan van die like die wat nou so viral gegaan Die viral goed is. Een van jy en jou collega. Ja. Maar ons sal altyd wil net sê baie dankie vir dit Annabie as die gents almal nee en shout out to Paige weer eens. Bly. Kyk, my Paige. Ja. Kan ek nie vir Paige? But anyway. Okay, Paige, daar los. Paige. Ja, as ek gesê het. Baie dankie regtig baba. Ons waardeer dit baie dat jy gery na ons en ons wil maar net sê dat kom ons wat die like dit hoef nie die laaste keer te wees dat hier Maar is. ons doen Die Here is altyd Ja, goed. ek wil nie sê gesê dit. Maar as jy miskien voel jy wil 'n bietjie die change weer Surprise. of surprise ja en dan kan jy kom jy sal altyd welkom as jy staan nie. So ons sal altyd jou bou en as jy ons bou gee dit van day one af sien. Ja. Ons respect hy. Ons respect jou ook. Dankie. Sien jy vir die mense wat jy so. En miskien kan jy jou future collega hier vind. Nee man, so kom op. Website. Jy kan hom daar nog harde van die website kyk dan nog. Hey. Ai, wat jy nou sê. Op die website kan jy kry dat jy boys. But anyways, namens my man guys wil ek vir julle baie dankie sê. Baie dankie dat julle vir Tannie Babes gevra het en dat ek altyd vir julle sal wees. Nie nou nie, maar tot vir ewigheid. Druk op die knop en ek sal daar wees vir julle, né? Baie dankie Jens, dit was nice om hier te wees man. I love you brother, you blow up. Oy, maar loer. Ek gaan maar laat my. Where is your pride, bro? I love you brother. Hoe laat? Nie dat Niet voor me. Wat sê? Niet voor me. Wat sê? You share yourself fuck me yo. You share jy gaan nou net weet of ek en jy gaan saam loop. Wat is dan loop skryf hier binne voel jy? Yo! Hy sê nou kom aan. As jy lyn, hy lyk my gekry na skoor. As jy lyn, hy. Van jy dit in die meeste. Live is meer dan 3 keer beter gesê dat woorde. Jy kan dit nie beskryf nie. Ja, woorde. Laaste vraag voor ons verder gaan. Laaste vraag. Nou, het Emmanuel so ver gevat, like soos wanneer Emmanuel like jy provoke me, het jy al so ver gevat dat jy vir hulle sê as jy asof jou manetjie myne is hy of ja, jy wil hom hy hy sê wil vir hy hom persoon straight. Dit nie dat sê jy dag. As ek met jou man gelê Dit is 'n woord. en dit sal ek môre vir jou vrou sê ek het môre met jou man gelê. Soos ek het die vorige gaan ek het met jou man gelê. Ek het môre vir my as ek sê nee skat, ek het toe jou man gekry. Hoe? Ek kan nie skaamte het, jy kan weet wat jy moet doen. So die vervolg is moet man nie jou laat kry nie, want jou vrou sal uitvind. Ek sal nie. Maar maak dit maar straight daar. No daai beteken Moenie worry nie, ek sal nie. Ek sal dit. Kan je kan voor die Jen zeggen, nee. Oké, ik was nog behind the camera, but anyway. Kan je voor die Jen zeggen wat ik jou voor mij één uit in die winkel gezegd? Dat was op een dinsdag en toen zei je gaan voor. Oké, dan nou vir jou. Want ek kom by die mamma jockey. Nee, nou hoef jy my inlig te gee, choma. Wanneer was dit? Dit was baie lank dit. Er was die dinsdag aan voor de Easter weekend. Toen zei je voor mij ook in die winkel. Vandaag die weekend zit ik voor. Voor aan 'n man. Aan een wit bakkie. Ek het vir jare gesê, maar dit was 'n grapjie. Miskien kry jy iemand. Ja, maar dit is disappointed. Ai, ja. Hoe kan jy?
Ik was zo upset, Jelle. Ik los alles in die winkel. Ik is in die winkel. Ik is op die phone. Ik bel hem onmiddellijk. Vraag. Je brengt nog heel goed te verdelen wat ik hiervan Hij is er niet weten. Maar ik heb hem toen nog niet gekregen. Zeg maar voor de mensen, je gaat hem ook niet kan krijgen, toch? Dan mensen zitten waar de toekomst is. Happiness always ends in tears. Dat is lekker, maar dan laat het zo nog goed gaan zien jullie in de toekomst. So nou, hoe verwag jy nou? Jy sê mos nou van die mos opera van die witbak en stuff nou. En stuff nou, but hoe dink jy nou en jy nou vir haar gesê van jy weet hoe we gaan die toekoms ons we gaan in die toekoms se weer nie. Nou, hoe dink jy nou hoe moet die man voel wat nou vir jou moet na wat vat en man. so maar gee my aan. Ja, man. Moenie nou Luister goed. Ja, die meid het ook nie maar afgevat. Die rede het gaan uit my oë gekyk en toe sê ek hom afgevat. Luister goed. Ek het met 'n wat bakkie gekom. So I have to leave with him. Nee, wat het jy net aan my gewees het? Ek gaan net maar na Unicap aan nie. Die man met 'n wit bakkie gekom. Die man wat my kom haal het met die wat bakkie, gaan we met die Okay, fine. Ja, ek het nie 'n probleem met dit. Daar klim allei mense wat agter aan die wit bakkie gewees het. Hulle gaan weer saam. Ek is die baas, ek is die manager en die werkers van En saam. wat met my? Dan maar. Agter sit. Pijn, give me my Ek name. maar agter sit. Ek is voor aanlaag. Vijf zat voor. Aanlaag. Baie kom Nee, dan gaan ons maar loop. Wat? Jy moet nie maar so met rap nou, jy moet nie maar nou rap nou. Petrol is klaar, bro. Ja, ek gaan stap. Ek moet nog vars. Saam met wie ga jy stap? Saam met wie ga jy stap? Ja, as ons nou after 9. Jij moet Amper is. Maar wie lyk die mooiste? En nie net hoe gesê hy die mooiste ene vat nie. Ek dink dit is pas van die ek het so gemaak dat ek vir hom kom wag. Wow. Jokes, man. Jy Jokes. het van die verwagting nie. Jokes. Live. Sê ek jokes. Hulle wou net maar net. Die begint om tot die einde te komen. Ja, zo. Ek grap net, maar Oh, ja, dankie aan die babes. Ja. Hulle moet nie so maar moet jy net my verhaal weer. Hey, my bro, die mensen gaan me kijken, ai, wee. En jy ook net so man. Dat kijkt me, ai, wee, my bro. Dis nou. Nee, jy het fucking nee. Nah, Nee, ons het live ja nee, ons gaan live so maak jy. Nou, hé. Dankie dat jullie de video gekeken hebben. Huus. Oh, bye, wee.